Hemel en aarde. Ja, die Heere wil dit wat in die hemele waar is, ook op aarde waar maak en in deur jou leven. En dit geskiet elke keer wanneer jij kies om sy wil te doen. En ons kuier nog steeds in Namibië, ons gaan so maar vir 'n klomp weke in Namibië kuier en ek hoop jy geniet dit saam met ons. Langs my sit Sandra. Nou Sandra is betrokken by Helplift en hulle gee so maar baie om vir mense in die omgewing. Hoekom is jy by Helplift betrokke? Die Heere in jou hart in gesprek daaroor en wat is Helplift? Ja, Elsa, weet jy, toe Dominee Pieter Malan destijds by ons kom vertel het van Helplift, het ek net een gevoel gehad dat hierdie is iets wat ons behoort te doen. Daar is so baie nood in Namibië, ons kry elke dag kry ons te doen met die nood van mense wat swaar kry, mense wat hulle werke verloor het. En ons het elkeen iets om te gee, om die lewe vir iemand anders makkeliker te maak. Al is het net om 'n koppie tee saam met iemand te gaan sit en drink. So dit is vir ons baie belangrik om daai kultuur te skep in ons gemeente en dit is hoekom ons vanuit Suiderhof dan nou die eerste Helplift netwerk in Namibië begin het. Ons wil ook graag, baie graag ander gemeentes in Namibië nooi. Kom doen dit ook, kom leer by ons, ons deel graag die ondervinding wat ons so ver opgedoen het met julle, want saam is ons beter. Ja, nou gee iemand net 'n uur van sy tyd. Al gee jy net 'n uur van sy tyd, al is het net om 'n ma uit te help wat 'n kind moet na 'n buitemeerse aktiwiteit toe vat wat hy nie kan, wat sy nie by kan uitkom nie, dan het jy iemand sy dag beter gemaakt. Ja. En vandag gaan ons gesels oor die feit dat ons al dieper en dieper moet oorgee. Want weet jy wat, hoe meer ons vir die Here gee, hoe meer kan hy ons gebruik. Ons dink ons altyd, as ons dieper oorgee, dan gaan ons verloor. As ons onsself aan die Here offer, dan gaan hy iets vat. En ek het hier jare agtergekom, hoe meer ek gee, hoe meer gee hy. Hoe dieper ek oorgee, hoe groter werk hy. Geniet hierdie program saam met ons. Terwyl Jaco hierdie lied gesing het, en ons allemaal gelei het, wel allemaal het saam gesing, hy was maar net die leier sanger in hierdie lied. Julle bedoel wat julle gesing het? I surrender all. Ek sing daai tipe liedere met geweldige ontzag. Want wanneer ek hulle sing, sê ek in effek vir die Here dat hy enige iets kan vat by my, wat hy wil. Ek sien, julle kan my nie sien nie. Wil julle skuif of moet ek hierdie ding skuif? Daar is hy. So onthou ek dat bijvoorbeeld in Kempton Park West gemeente waar ek predikant was, waar ons geweldig baie vreugde beleef het in 'n gemeenskap wat ontsettend vinnig gegroei het, van 50 lidmate na 600 lidmate in 'n kort tyd, waar die gawes van die Gees geopereer het, waar ons sommer net so saam met die Here kon opereer, waar ons die gebou nooit gesluit het nie. 24 uur van die dag was die kerkgebou oop sodat mense kon in 'n huis van aanbidding kon kom bid. En God het wonders gedoen. Ek onthou sendelinge inkom van Indië of waar ook al doodsiek en net in die gebou kom sit, en die Here se teenwoordigheid is so voelbaar. Hulle word net gesond, sonder dat iemand eers aan hulle raak. Want die Here is net besig om daar te werk. Ek onthou 'n spesifieke sonoggend wat 'n klein dogtertjie van 3 jaar oud voor in die kerk hardop begin huil. En ek vas sê, Reina, wat's fout? Ek besef, hier is nie nou een kind wat ek knyp gekry het, omdat sy nie stil sit nie, hier is iets anders. Reina, wat's fout? En sy sê, Tannie, sien jy hom nie? En ek sê, sien ek wie nie? Sy sê, Tannie, sien jy nie vir Jesus nie? Hy is hier by ons, en die volgende oomblik raak almal in die kerkgebou net so oorweldig deur die wete dat die Here is in ons midde. Dat ons op ons knieë gaan en 'n halfuur later eers weer bewus raak van God se teenwoordigheid.
soos binnen hierdie context, wat ek op 'n aand, met soveel oorgawe, soos julle nou net gesing het, I surrender all. Dus skuif die Here my van gemeente. Dus skrik ek my ijskoud. En ek het gedink, ek gaan altyd in hierdie gekoesterde omgeving, net hierdie vreugde ervaar, maar ek het mis daar die aand gesê, I surrender all. En so sou ek geheime ontdek, wat ek andersins nooit sou geken het nie. En sou ek sien wat die uitkomst daarvan is, as mens kies om rarig te sing, rarig te bid en rarig te bedoel, I surrender all. Heere, sal u woord binnen in ons oopbreek en het vir ons waarheid maak, dat ons sal begryp en verstaan hoe groot en hoe omvangryk die roeping op elkeen wat in die kerkgebouw se lewe is, hoe wyd u ons wil gebruik, wat die pad is wat u vir ons in gedagte het, hoe groot die vryheid is waarmee u ons bedien, en die krag van u gees wat in en deur ons wil werk. Praat met ons, Heere. Amen. 2 Korintiërs hoofstuk 3 vers 18 sê, ons, julle, almal hier, weerspieël die heerlikheid van die Here. As die wereld na julle kyk, as die wereld na ons as gelowiges kyk, met hulle die heerlikheid van God. Die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons word al meer en meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. En die heerlikheid wat ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. En geliefde, vanaand is die vraag nie, is die heerlikheid van God beskikbaar nie? Die vraag is, is ek en jy speels wat sy heerlikheid weerkaat sodat die wêreld met hom kan ontmoet? Ons moet almal, voordat ons by daardie plek kom waar ons regtig in die gawes opereer, voordat ons werklik die krag van die Gees in al sy volheid in ons lewens ervaar, bereid wees om te sê, ek wil meer soos Jesus wees. Ek wil graag hê sy karakter moet binne my vorm aanneem. En nou geliefde, nou is het net so, dat daar is nie 'n manier waarop jy meer soos Jesus kan word en terselfdertyd kan bly soos jy is nie. Ons gaan allemaal groei in ons mens wees, in ons identiteit, in ons karakter. Wat Heilige Gees gaan doen, en voordat ons môre aand begin praat met mekaar oor hoe praat God in ons tyd, en self in die sprekende gawes sommer net onder mekaar opereer, voordat ons die aand daarna begin praat oor hoe werk God in ons tyd, en sommer net beoefen wat ons weet die Bybel sê, moet ons eers mekaar sê, die karakter van God moet binnen in ons gestalte kry, want daar is nou net een ding wat ek en jy heeltyd moet begryp. Dis onmoontlik om die heerlikheid van God sigbaar te laat word, terwyl my karakter nie onder sy beheer is nie. Hy wil my hele identiteit tyd voor hem, hy wil my maak wie hy my bedoel het om te wees. So waar gaan die Heilige Gees begin? Wanneer hy my en jou tackle en ons levens vat na die plek toe waar God ons bedoel het om te wees, na die plek van absolute vreugde, blydskap, oorgawe en lewe in oorvloed. Hy gaan by die begin begin. Daar waar God oorspronklik begin het. In Genesis, hoofstuk 1, vers 27,
in vers 28. Toe God gesê het, kom ons maak die mens na ons beeld, na ons gelijkenis. En God het die mens na sy beeld gemaakt. Volgens sy eie beeld het hy die mens gemaakt. Weet jy wat is die Hebreeuwse woord vir beeld? Is maar niet lekker om te weten, want het het baie dieper betekenis als net beeld. Dis tselem. En tselem dui op die vermoë of die capaciteit wat in elke mens ingeskapen het om soos hy te word. Het jy al gewonder wat beteken het as die Bybel sê ons is na Godse beeld geskapen? Lyk ons soos hy? Bestaan ons soos hy uit lichaam, siel en gees? Of is hy dalk net gees? Wat beteken het om sy beeld te wees? Die woord tselem sê, dit beteken, binnen in jou is die inherente capaciteit ingeskapen om soos God te word. Nie God te word nie, maar na sy beeld, na sy karakter, na sy identiteit gevormd te word. En die Heilige Gees gaan ons na 'n tweede plek toe vat. Hy gaan ons deur Genesis hoofstuk 2 vers 7 waar die tweede skepingsverhaal is. Leer wat het beteken om saam met God te beweeg. Nou in Genesis 2 vers 7 lees ons dat die asem van die lewe in die mens geblaas is. Toe vorm die Heere God een menselijke lichaam uit die stof van die aarde en nadat hy die asem van die lewe in die mens geblaas het, het dit 'n lewende siel geword. Nou wat beteken asem van die lewe? Asem van die lewe, die Hebreeuwse woord daarvoor is neshoma. En asem van die lewe beteken dat God aan jou 'n lewensdraande karakter gegee het. Hy het jou iemand gemaakt wat die lewe, sy lewe, wat hy deur sy gees binnen in jou ingeblaas het, kan dra. En dat jy op grond daarvan een lewegewer kan wees. Iemand wat lewe bring, oral waar jy kom. En nou geliefd is dit die weerdste ding onder die son. Maar het gebeur met alle mense. Wel, ek ken nie een met wie dit nog nie gebeur het nie. En as dit nie met jou gebeur nie, dan is jy die uitsondering op die reël, dan moet jy toch vanavond aan die einde van hierdie diens na my toe kom en vir my sê, dit het nie met jou gebeur nie. Maar wanneer ons kies om alles vir die Here oor te gee, dan voel dit vir almal van ons asof ons iets gaan verloor. Dit voel vir ons of God iets by ons gaan vat wat vir ons kosbaar is. En dan is ons bang om daai finale stap te neem waarin ons waaragtig doen wat ons bely en alles oorgee. Ek kan my voorbeeld onthou, is hier jong maas en paas in die gebou, klein kindertjies het. Eenetjie, tweekies, so min. Ok, moet julle nog allemaal trou? Hoor, hierdie klink na feestelike plek, ons gaan hier baie werk hê. Maar in elk geval, toe onthou ek, toe my kinders nou so klein is, toe voel ek in my hart, ek moet hulle aan die Here oorgee, want daar is so baie plekke in die lewe waar ek nie saam met hulle kan wees nie.
Daar is soveel terreine waar ek hulle nie kan begelei nie. Daar is soveel uitdagings wat ek hulle nie in sal kan voorgaan nie. As hulle nie aan God oorgegee is nie, gaan hulle nooit regkom nie. En toe kom die bose met die leen waarmee hy ook vir jou aanval, wanneer hy vanavond vir jou sê, if you surrender all, you will lose out. Toe kom hy na my toe en hy sê vir my, as jy jou kinders vanavond aan die Here oorgee, kan hy enige oomblik, enige een van hulle kom vat. Maar in my hart het ek 'n besluit geneem om desnieteenstaande daardie aand by hulle elkeen se bedjies te kniel. Eerste by Eleanor, wat regtig waar haar hele swangerskap was 'n stryd om haar net aan die lewe te hou. En nou gee ek haar weer vir die Here. En toe Pieter, ons seun, wat so 'n spesiale plek in my hart gehad het, en toe gee ek hom vir die Here. En toe vir Santjie, ons jongste, ons huppelkind, wat oor alles gelag het, en altyd gehardloop het, en vreugdevol was. En ek gee haar vir die Here. Weet julle wat gebeur? Vat die Here hulle by my. En hy lei hulle een vir een in 'n verhouding met hom in. Van 2-3 jaar af. Susan was die laaste een wat haar lewe aan die Here oorgegee het. Sy was 5. En hy lei hulle in 'n verhouding met hom in wat tot op hierdie dag my voete en Thuis se voete onder ons uitslaan. As ek sien die wysheid wat hulle het, en hoe groot hy hulle gebruik, en hoe hulle hulle kinders vir hom groot maak. En toe kom ek agter, as ek vir die Here hierdie bietjie gee wat ek het, dan maak hy net soos met die 5 broodjies en die 2 visies. Hy maak het baie meer. Ek gaan nie verloor nie. Maar ek het mis vir julle vertel, ons nou in hierdie hoogtepunt van hierdie herlewingsbeweging is, en toe die Here my skuif, toe voel het vir my, ek verloor alles. Maar nou moet ek weer van vooraf begin. Toe kom ek achter, daar is meer as die vreugde van al die wonders en al die gawes en alles wat die Here gee, hy is heeltyd besig om 'n al dieper werk binne my en jou te doen om ons karakter te omvorm om meer en meer soos hy te lyk. Want jy sien uiteindelik aan die einde van tyd, as jy oorstap na hom toe, dan moet die appeltjie nie baie ver van die boom afval nie. Dan moet die seun en die dogter en pa se voetspore geloop het. En as dit net 'n deurstap huis toe, dan is ons by Papa God. En Jesus, ons oudste broer, wag daar vir ons. En Heilige Gees omhels ons. Om die waarheid te sê, het ons kom haal om deur te stap. En dis 'n vreugde moment, nie pyn nie. En daarom is hy heeltyd besig om wat die Nuwe Testament deur Paulus die vrug van die Gees noem. Galasiërs 5 vers 22, binne in ons te vorm, sodat ons kan word beeld van God, iemand wat soos hy begin lyk. Sy tselem, prentjie van God. Sodat ons, hoe kan word? Neshoma,
mense wat die lewe wat daar in God is, deur sy gees, heeltyd versprei, heeltyd versprei. En wat is hier die vrug wat hy binne in ons vorm? Liefde. As liefde nie ons drijfveer is, nie as enige iets anders, as liefde, Godse liefde ons drijfveer is, gaan ons seer kry. Liefde, vreugde, vrede, al hierdie eienskappe is die resultaat van 'n karakter wat begin getuig daarvan dat die beeld van God in jou gevorm word. Geduld en vriendelikheid, goedheid en getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En julle, ek kan nie vir julle sê hoe sien ek uit na môre aand en die aand daarna nie, want dit is vir my half die hoogtepunt van hierdie Pinksterreeks. Maar ons kan nie daarby uitkom, voor ons vir mekaar gesê het, ons met hierdie bereidwilligheid hê om te begryp hoe belangrik dit is, dat ons meer en meer Godse karakter in onsself moet ontwikkel en toelaat, dat die vrug daarvan, die vrug van sy teenwoordigheid, sigbaar word nie. Want Jesus het in Johannes 15 vers 5 en 6 gesê, ek is die wingerdstok, julle is die lote, hy wat in my bly en ek in hom dra baie vrug. So dan moet tekens wees dat God in ons bly. Ons is anders as die wêreld, ons lyk anders as die wêreld. Ons tree anders op. Hy wat in my bly en ek in hom, sê Jesus, dra baie vrug. Hoekom? Omdat ons sonder hom niks kan doen nie. Dis hy wat die vrug deur ons verskaf. Tensy iemand in my bly word, hy buitentoe gegooi soos 'n loot en verdroog. Hulle versamel dit, gooi dit in die vuur en dit word verbrand. Geliefde, as daar nie vrug in ons lewens is nie, is ons op pad vuur toe. Sê ek wat so sê nie, Johannes wat so sê, en hy het Jesus se woorde aangehaal. Ons doel is om al meer en meer soos Jesus te word. En dit moet 'n lekker ding wees in ons lewe. En nou, hoe kom mens daarby uit, dat jy meer soos Jesus word? Die grootste fout wat die kerk deur die eeue heen gepleeg het, die grootste sonde wat die kerk deur die eeue heen gepleeg het, is om vir mense te sê hulle moet harder probeer. Hulle moet meer doen vir God. Dis 'n werke ding. Dis niks daarvan nie. Dit is so eenvoudig, 'n kind kan dit doen. 'N kleuter kan dit doen. Om die karakter van God te openbaar. Dit lê in jou oorgawe. Hoe dieper jy oorgee, hoe groter die krag van God. Hoe meer jy oorgee, hoe groter sy heerlikheid. Hoe verder jy oorgee, hoe meer begin die geur van Jesus se teenwoordigheid uit jou lewe straal. Dis net oorgawe. Dis net gee vir die Here. En as jy nie bang te wees nie, as hy vat, maak hy meer. Hy beroof ons nie. So as ons so in Jesus se voetspore wil loop, dan wil Filippense hoofstuk 2 vir ons al wys hoe werk dit. Filippense 2 vers 5 tot 11 sê dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan
op God gelijke wijze niet beskou as iets waaraan hij moest vasthou nie. Hy het homself verneder en gekies om die gestalte van een slaaf aan te neem en aan mensen gelijk te worden. En toe aan die mensen verskyn het, het homself verder verneder, hij was gehoorzaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. En daarom, hoor niet wat het hy gekry, omdat hy gekies het om te doen wat God vraag. Daarom het God om die hoogste eer gegee en die naam boe elke naam. Zodat in die naam van Jezus elkeen wat in die hemel en elkeen wat op die aarde is, die knie zou buig. Ook hulle wat onder die aarde is. En elke tong zou bely dat Jezus die Heer is. Tot eer van God die Vader. In 1904, toe breek daar een herleving uit in Wallis. Die boeren op hulle plase begin in hulle skure by mekaar kom. Niemand preek nie, niks. Dat is net een vuur van God. Nie een fysische vuur nie. Wat deur daai hele Wallis gaan. Oorals neem mense die Here aan. Maar hy vuur het iewers begin. Hy vuur het begin by die 26-jarige Evan Roberts. Hy is vandag die bekendste naam as jy oor die Walliese herlewing praat. Hy is nie bekend oor sy geleerdheid nie. Hy het nie sulke akademiese en wonderlike preke gelewer nie. Hy is bekend oor die gebed wat hy gebid het. En toe begin hier om gebruik. Hy het hierdie drie woorde gebid. Eindelijk vier. Bend me, O Lord. Dis wat hy gebid het. En soos julle vanaand bedoel het, toe julle gesê het, I surrender all, dat dit bedoel. Die Heer het vir my eenvoudige boodskap gegee. In een week het daar 60 mense tot bekering gekom as hy vir hulle hiervan vertel het. In die volgende jaar 100.000 mense plus, meer as 100.000. En toe breek daai herlewing oor die hele Wallis. Los. Oor een man wat bedoel het wat hy gesê het, toe hy gesê het, bend me, O Lord. Sandra, wat het jy ervaar, doen die Here, as jy al die per jou lewe vir hom gee? Hy raak al hoe meer betrokke by wat ek doen. Hy daag op vir my. Ja. En hy stel my nooit te leer nie. Ja. En is dit miskien, is daar een boodskap wat jy met ons kykers wil deel? Draai na God toe. Dit is die enigste manier. Die dag wat ek vir Elsa en Okanja hoor praat, het ek geweet, sy het een boodskap wat na my weer moet hoor. En sy het ons in hierdie week baie kom sien. En dit is alles net in die Vaderse hand. Ons is baie dankbaar. As gemeente, as helpliftspan, is ons regtig dankbaar vir die sien wat ons hierdie week ontvang het. En ons is dankbaar vir julle liefde en julle omgee en wie julle is in die Here. Ek wil saam met jou bid, daar waar jy nou sit en na hierdie program kyk. Heere, help elkeen wat na hierdie program kyk om al dieper oor te gee. Meer van hom en meer van haarself. In die hande van die ewige koning. Die wat soveel meer wil doen as wat ons kan gee. En wat ons 2 broodjies of 5 broodjes en 2 visies vat. En skaar is daarmee voet. Help elke kyker om u te vertrou met sy en haar julle lewe. Amen. Tot ons weer gesels volgende week rondom die woord. Leave your people who call by your name, but how